Een mens hoeft niet baie diep in die boek Psalms te delf om vast te stellen dat hierdie gewijde werken in een onvolmaakte wereld geskryf is nie. Een waarin sonde, boosheid, leiding en dood bestaan. Die stabiele skepping wat deur die soevereine hemelkoning bestuur word, as ook sy regverdige wette, word constant deur die kwaad gedreig. Naarmate die aarde al dieper in morele verval wegsink, beleef die kinders van die Here dit toenemend as vreemde grond. Hierdie nare werkelijkheid skep 'n probleem vir die psalmdigter. Hoe lei mense lewe van geloof hier in die vreemde? Soos ons reeds gesien het, gee die psalmdigters erkenning aan die opperheerskappy en mag van God, as ook die regverdigheid van sy oordele. Hulle weet dat God die ewige en immer betroubare skuilplek en hulp in tye van benoudheid is. Dit is juist om die rede dat die psalmdigters en waarschijnlijk die meeste gelovig is, behoorlijk kopkrap oor Godse oonskynlike afwezigheid, oor die feit dat boosheid floreer en dit, terwijl die Here as soevereine en goedhartige God regeer. Hierin bespeer mens die paradoxale aard van die psalms as gebede. Terwijl die psalmdigters in gesprek met God is, reageer hulle op sy onskoonlike soeie. Met ander woorde, die psalmdigters reageer beide op Godse oonskynlike afwezigheid en sy teenwoordigheid. Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat, 3 Februarie.